Daar sê jy 'n lekker hartlike goeiemôre vir jou. Julle, ek 'n ou met die naam van John Shedd. Hy raak die volgende wysheid kwyt. Hy sê 'n boot in 'n hawe is veilig. Maar dis nie hoekom 'n boot gebou is nie. Nou hoekom deel ek nou hierdie stukkie wysheid vanmôre met jou? Vir die eenvoudige rede. Ek en jy as kind van God is ook nie gemaak om net iewers op 'n veilige plek te gaan sit en terug te kyk en te kyk hoe gaan die wêreld by ons verby nie. Daar's 'n baie mooi koortjie wat sê "I was made to worship you." Romeine sê die volgende woord, hy sê nou dat julle vrygemaak is van die sonde, het julle vrug om diensbaar te wees. Diensbaar te wees. En ek en jy het die verantwoordelikheid om diensbaar te wees teenoor God. Ek hoop dat wanneer jou tyd van rentmeesterskap kom, die Here jou sal besig vind met dit wat jy mee besig moet wees. Here, baie baie dankie dat ons diensbaar kan wees, knegte van die Allerhoogste. Amen. Jy moet 'n baie lekker dag hê. Bye bye.